Here, almagtige Here, Skepper God, kunstenaar God, ons Here. Dis so voorreg, Here, om U naam op ons lippe te mag neem. Dis so voorreg, Here, om die woord van die Here oop te hê voor ons en te weet dat U die outeur is van hierdie woord. Dis so voorreg, Here, om in die teenwoordigheid vanoggend te wees en te weet dat U uit die woord uit beloof dat waar 2 of meer by mekaar is, daar is U. En Here, vanoggend reflekteer ons bietjie, ons kyk bietjie terug, maar ons kyk ook bietjie vorentoe. En dankie Here dat ons op reis kan gaan vanoggend deur U woord. En dankie Here dat ons met sekerheid kan weet dat God is hier teenwoordig. En saam met die engele van die hemel roep ek uit, heilig, heilig, heilig is die Here God, die almagtige. Here, U wat is en wat was en wat kom. En terwyl daar baie dinge is in ons lewe, Here, waaroor ons onseker is U die een aspek van ons lewe waaroor ons nie hoef onseker te wees nie. Dankie Jesus. Want U is vandag en môre en tot in alle ewigheid is U dieselfde. Hemelse Vader, neem U plek in hier as gasheer en eregas. Spreek, Here. U kinders is hier om te luister. Amen en amen. Nou geliefdes, dit is so dat dit amper onwerklik voel dat ons 5 maande terug in 2026 ingestap het. En die nuwe jaar het voor ons uitgestrek gelê, vriende, met geleenthede en met 'n klomp goed. En vandag 5 maande later is ek en jy kaplaks. Mooi Afrikaanse woord, hier in 2026. En ons hardloop en ons leef en ons is aan die gang hier in 2026. 2026 geliefdes het met 'n spoed weggespring, of op Engels meer treffend, 2026 het met 'n bang weggespring. Nie waar nie. En kom ons reflekteer 'n oomblik. Die eerste skoolkwartaal is daarmee heen. Hoe sê Robert vanoggend by die deur, nou is die rugby toere klaar, nou begin die liga. Die skole hardloop, die kwartale gaan. Vra maar vir die onderwysers. Dis amper weer Junie-eksamen. 'n Tyd van die jaar waar kinders ook nou kliphard moet werk, want dit is hierdie kwartaal waar jy dinge vir jouself kan omdraai. Mense sê, hoe is dit my maand en dit voel vir my nog of dit 'n bietjie warm is. Het voel nie asof dit winter is nie. Amerika en Iran is haks met mekaar, vriende. Die petrolprys is deur die dak, die dieselprys is deur die dak. Mense is bekommerd, armoede is op sy hoogste vlak. Werkloosheid is op sy hoogste vlak. Wat gaan met die inflasie gebeur? Wat gaan met die rentekoerse gebeur? Wat gaan van my besigheid word? Die boere is bekommerd. 2026 is inderdaad 'n vreemde tyd. En kan ek jou so oomblik vanoggend terugvat na 2025 toe? Hoe was 2025 vir jou? Hoe het die jaar jou behandel? En ek dink dit is belangrik, vriende, dat ons baie keer hier in die middel van die jaar so bietjie net stil word en terugkyk en nadink oor wat die toekoms vir ons inhou. Met ander woorde, hoe lyk die pad vorentoe, vriende? Hoe lyk die volgende 7 maande vir my en jou? Hoe lyk die pad? En miskien sit jy hier vanoggend en jy reflekteer saam met my op die eerste 5 maande van 2026. Terwyl jy terugdink aan 2025
En jy sê inderdaad dalk vir jouself en vir my, maar weet jy wat, Henny? 2025 was toe nie so voorspoedig soos wat almal my dit toegewens het nie. Onthou jy? Die groot woorde waarmee ons mekaar gegroet het in Januarie? Of 12 uur Desember, die 1 Januarie, daai 12 uur. Onthou jy wat ons vir mekaar gesê het? Voorspoed vir die nuwe jaar, my broer en suster. Seën vir jou. Blessings. Mag het met jou goed gaan. Mag het vir jou 'n voorspoedige nuwe jaar word. En vir baie mense was dit nie die geval nie. En vir baie mense het dit nie waar geword nie. En as ek in 2025, as ek terugdink toe ek aan hierdie boodskap begin dink en die Here praat met my oor 'n woord, gaan dink ek terug aan wat ek gelees het in die media, en gesprekke op sosiale media en koerante aan die einde van 2025. Vriende, 2025 was 'n tawwe jaar. 'n jaar wat baie ouens op hulle ken geslaan het. 'n jaar wat baie mense uitgeknikker het. Ek vra jou weer, hoe was 2025 vir jou? Het dit voorspoedig afgeloop? Het almal se goeie wense vir jou waar geword? En in die eerste 5 maande van 2026, geliefdes, hoe lyk jou jaar? Hoe lyk hierdie eerste 5 maande van 2026 vir jou? Hoe lyk jou perspektief vir die volgende 7 maande, geliefde kind van die Here? Wat lê vir jou voor? Hoe dink jy oor die pad wat voor lê? En as ons 'n bietjie terugkyk vanoggend en dalk wonder oor die pad vorentoe, is dit belangrik, geliefdes, om so 'n bietjie meer te doen as om vanuit ons perspektief te kyk. Kan ek jou nooi om saam met my uit God se perspektief te kyk na 2026? Kan ek jou nooi om God se koördinate vanoggend raak te sien? Kan ek jou nooi om sy koördinate in te sit? Sy pad, die regte pad, o die enigste pad vir 2026 is Jesus se pad, God se pad. Kom saam met my en kom ons gaan kry sy koördinate, kom ons gaan kry sy perspektief op die res van die jaar. En toe ek volgende afskop hiervoor, toe sê ek ons gaan op reis. En ek nooi jou om saam met my op reis te gaan, as ons God se koördinate gaan kry vanoggend, en ons gaan soek God se pad, en as ons die lewe beter wil verstaan, en ons wil so 'n bietjie God se perspektief verstaan vir die res van 2026, dan wil ek jou vat na 'n klein dorpie toe, met die naam van Mispa, daar tussen Mispa en Sen. Ons gaan eerste daar stop. Dan gaan ek jou saam met my vat na die woestyn toe. En as ons by die woestyn vertrek het, gaan ons na 'n bokamer toe. En as ons klaar is by die bokamer, gaan ons 'n draai maak by 'n berg in Galilea. Kom ons begin by 'n klein plekkie tussen Mispa en Sen. Ek sluit saam met jou aan by 1 Samuel 7 vers 12. En hier, vriende, kom ons op 'n tydperk in die geskiedenis van die volk Israel af. En ek lees hoe die profeet Samuel, hy is nou die groot leier op hierdie stadium. Is hy die groot leier van Israel. En tussen Mispa en Sen sit Samuel 'n klip op. En hy dink 'n bietjie na oor 'n klomp goed. Neem kennis van die feit dat Israel nou net hier uit oorlog uitkom met die Filistyne. En God het sy volk gehelp in hierdie oorlog met die Filistyne. Kom ons lees dit saam. 1 Samuel 7 vers 12. Samuel het tussen Mispa en Sen 'n groot klip regop gesit,
as 'n monumentjie. Hy het die klip Eben Aeser genoem en gesê, hoor mooi, onderstreep dit in jou Bybel, tot sover het die Here ons gehelp. Eben Aeser. Hulle sê hoe ouer 'n mens word, lees ek 'n beroemde en bekende sielkundige skryf. Hy sê dat die wetenskap en die navorsing wys dat hoe ouer ons word, hoe meer leef ons in die verlede. Die kuns egter, vriende, is nie om in die verlede te leef nie, maar vanuit die verlede te leef. Die regte verlede bedoel ek. Ons kan nou gedurig vertel van die goeie ou dae, van ons kinderdae, en ons kan praat oor hoe goed of hoe sleg 2025 was. Maar die Here nooi vir my en vir jou geliefdes na 'n nuwe gesprek toe. Hy nooi ons na 'n nuwe werklikheid. Hy nooi ons om na die verlede te kyk vanuit sy perspektief. Vriende, ons kan nie en ons mag nie in trirad of neutraal bly nie. Veral nie hier in die middel van 2026 kan ek en jy nie in trirad leef nie. Ons kan nie in neutraal bly nie. Ons moet ratte verwissel. Ons moet vorentoe, of ons nou wil of nie. Maar ons hoor, verskoon tog, ons hoor heel eerste, as ons hier in die plekkie tussen Mispa en Sen is, dan hoor ons Samuel sit 'n klip op. Eben Aeser. Eben of Eben in Hebreëus beteken klip. En Aeser beteken hulp, helper. So direkte vertaling eintlik maar klip, die helper. Ons hoor dikwels in die Ou Testament van hierdie woord Aeser, die helper. Ons hoor hoe dat God in die begin in Genesis 2 vir die mens of die man 'n helper gee, 'n vrou gee. God self word dikwels die helper genoem in die Bybel. En dis presies wat Samuel sê. Hy sit 'n klip op na 'n klipharde geveg en hy sê, ouens, hoor vir my mooi, as julle verby hierdie klip loop, moet julle sê, tot hier toe het die Here gehelp. Tot hier toe was die Here getrou. Eben Aeser. En dalk, soos ek vroeër gesê het, was jou 2025 dalk die hardste jaar nog. Miskien het jy slegte nuus gekry. Miskien moes jy 'n geliefde aan die dood afstaan. Miskien het jy jou werk verloor. En nou lyk 2026 dalk nie so rooskleurig nie. Slegte nuus het intussen weer opgedaag. Kanker het teruggekom. 'n siekte is terug op die radar. Jy's bekommerd oor jou kinders, dalk oor see. Jy staar finansiële uitdagings in die oë. En dit is net nie meer so maklik om te sê, ag, weet jy wat, die Here is by ons nie. Want vriende, iemand sê nou die dag vir my, wat in diep hartseer verkeer, Henny, ek kan nie meer aan goedkoop troos vashou nie. Want alles is nie oukei nie, Henny. Die feit dat ek aan die Here vashou, my broer, bring nie vir my beter troos nie. Want alles is nie oukei nie, altyd oukei nie. Maar hoor hier, dan moet ons reg leer kyk, geliefdes. Ons moet reg leer kyk. En as ons terugkyk, moet ons een ding weet, tot hier toe, hier staan dit, tot sover het die Here ons gehelp. Tot hier toe het die Here ons gehelp. Eben Aeser. Ook wil hê jy moet hierdie woorde in jou kop vanoggend hoor. As jy by die kerk uitloop, moet jy sê Eben Aeser. Ek het vir julle 'n klippie gegee. Ons gaan nou by die klippie uitkom. Ek wou klein beeldjies van Eben maak, maar dit sou ongepas gewees het. Eben Aeser, tot hier toe het God my gedra.
Tot hier toe was die Here vir my goed. Tot hier toe het God my gehelp. En jy 2025 oorleef. Jy's in 2026. Jou bed is vanoggend leeg, jou skoene is vol, God is goed. Eben Aeser. En nooit, geliefdes, het die Here gesê, dit gaan maklik wees nie. Nooit het Samuel gesê, toe hy Eben Aeser as 'n klip opgerig het, het hy gesê, dit was maklik nie. Oor die oorlog was sekerlik alles behalwe maklik. Maar kyk ons lewe. Kyk, die Here het ons gehelp. O, kyk, ons het ratte verwissel. En die volk hoef nie by Eben Aeser vas te steek nie. Hulle moet net vir 'n oomblik by Eben Aeser stop en weet, tot hier toe het God my gedra. O, my eie lewe, toe ek volgend vir julle sê, it's all because of mercy. As jy my gevra toe ek 20 jaar oud was, sal ek ooit hier staan vanoggend, het ek vir jou gesê, jy's dronk, jy's op kokaine. Tot hier toe was God vir my goed. Tot hier toe het die Here my gedra. Tot hier toe was die Here my helper gewees. En daarom, geliefde kind van God, kyk 'n tweede keer terug. O, jy skuld jouself 'n tweede opinie. 'n tweede kyk na 2025. Die Here se kyk. En hy sê vir jou, tot hier toe my kind, het ek jou gedra. Eben Aeser. In te midde van jou donkerste stryd en swaar kry, te midde van slegte nuus, nog 'n behandeling, nog 'n krisis, nog 'n teleurstelling, gaan ek jou dra, my kind. Is ek saam met jou onderweg? Jy's nie alleen nie. Ek, die Here jou God, is by jou. Ek is onderweg, saam met jou. Sit vir jou 'n moment op, 'n monumentjie op. Eben Aeser. Jy moet ratte verwissel, geliefde kind van God. Jy moet ratte verwissel. Jy moet vorentoe, want God is op jou hakke. God is by jou. Hy's vir jou. Hy's saam met jou. Op pad. Ook in 2026. Ek en jy kan nie bly hang in 2025 nie. Ons moet vorentoe. Ons moet die res van die jaar tegemoet gaan. Met God in ons hart. Met die Here in my lewe en in die wete dat ek is tot alles in staat deur God wat my krag gee. En miskien sit jy daar vanoggend en sê, Henny, hoe nou? Hoe doen ek dit? Jy gaan vir jou moment 'n monumentjie oprig. Eben Aeser. Elke keer as jy verby dit loop, is waar jou klip inkom en ons gaan nou daarby uitkom. Tot hier toe was God vir my goed. My sien vriende, Moses worstel met dieselfde vraag. Hoe? Moses worstel met 'n soort gelyke tipe vraag in die woestyn. Ons tweede besoekplek. Jy saam met my op reis. Ons is nou in die woestyn, ons gaan woestyn toe. So ons was by 'n plekkie tussen Mispa en Sen. Ons het gehoor van Eben Aeser. Nou gaan ons saam met Moses woestyn toe, want ons moet vorentoe beweeg. Ons moet die onbekende binnentrek. En Moses weet nie hoe om dit te doen nie. Hy's bekommerd. En hy weet nie of die Here saam met hom op die pad gaan nie. En kom ek gaan saam met jou na Exodus 33 toe, verse 12 tot 17. Dit is op die bord. Moses het later vir die Here gesê, U het vir my gesê, dat ek die volk van hier af moet laat trek. U sê dan glad nie vir my, wie U saam met my sal stuur nie. U het ook vir my gesê, dat U my goed ken, en dat U van my hou. As dit dan so is, sê asseblief vir my, wat U planne is, sodat ek kan weet wat U van my wil hê en ek dit kan doen. Hierdie nasie wat ek moet lei, is immers tog U eie volk.
Moet ek dan self saamgaan, dat jou hart rus kan kry? Vra die Here toe vir Moses. Asseblief, sê Moses vir die Here, as U nie self saamgaan nie, moet U ons glad nie hiervandaan af laat weggaan nie. Waaraan anders sal ons weet of U vir ons omgee of nie? Ons sal dit nie weet as U nie saam met ons gaan nie. Waaruit anders sal dit duidelik wees dat U anders oor ons voel as oor die ander volke op aarde? Goed, het die Here vir hom gesê. Ek sal dan maar saam met julle gaan, soos jy gevra het. Ek sal maak soos jy vra, want ek ken jou baie goed. Is mooi, né? Is dit nie mooi hoe die Here hier vir Moses kom sê, ek ken jou. O Moses, ek hoor jou. En Moses, weet jy wat? Ek sal saamgaan. Ebenezer, tot hier toe was die Here met ons, maar nou moet Moses vorentoe en hy weet nie hoe nie. En die onbekende lê vir Moses voor, vriende. En daar's niks in hierdie lewe so erg soos onbekendheid nie. Ons almal weet dit. Ons hou nie van onbekendheid nie. Ons hou nie daarvan nie. Ons is ontwerp as mense om sekuriteit en veiligheid te wil voel. Ons wil die bekende weet. Ons wil weet waartoe ons op pad is. Ons wil eers weet hoe lyk die pad vorentoe. Ons wil die pad aandurf. Ons wil eers ons GPS-koördinate insit in Waze of in Google of wat ook al. Want ons wil die verskillende roetes sien, nie waar nie. As ons ergens heen reis, dan vra ons GPS, wat is die beste roete? Wat is die kortste roete? Hoe vermy ek die tolpaaie? Ek wil weet hoe lyk die pad voordat ek dit aandurf. Waar is die slaggate? Waar is die versperrings? En deesdae vra die ouens, waar is die padblokkades? Dalk vir ander redes. Maar Here, hoe lyk die pad vorentoe? En Moses vra 'n ander vraag. En jy moet dit hoor vanmôre, geliefde kind van God. Hy vra 'n ander vraag. Moses se vraag is nie, hoe lyk die pad nie? Moses vra, wie is my reisgenoot? Wie is my reisgenoot? Vriende, dis 'n lewensbelangrike verskil. Dis die verskil tussen 'n voorspoedige nuwe jaar en 'n twyfelagtige, vreesbevange jaar. Wie is my reisgenoot? Die vraag is nie hoe die pad lyk nie. Die vraag is, wie gaan saam? Here, gaan U saam? Vroeger het die Here vir Moses gesê, hy sal 'n engel stuur om saam met hulle te gaan, want God was kwaad vir sy volk. En Moses sê, Here, asseblief nie 'n engel nie. Here, U moet self saamkom. Asseblief, Here, U moet saamkom. U moet my reisgenoot wees. Dit maak nie saak hoe die pad lyk nie. Dit maak nie saak wat op my wag nie. Want ek weet Ebenezer is in my lewe. Ek weet God was tot hier toe vir my goed. Maar Here, U moet my reisgenoot wees. En ek en jy vind sekuriteit, vriende, as ons weet hoe die pad lyk. Ons wil hoor by die ontleeders. Ons wil hoor by die finansiële ouens, hoe lyk die landskap? Hoe lyk die volhoubaarheid van onderwys? Ons wil by die ontleeders hoor, hoe lyk die kerklike landskap? Hoe lyk die onderwys, die persoonlike landskap? Hoe gaan dit lyk vorentoe? Here, wat gaan gebeur? Here, U is my reisgenoot. U moet saamgaan. En die beter vraag, die vraag wat ons in ons harte moet vra, die regte vraag vir oggend is, wie gaan saam? Daarom moet ek woestyn toe om langs Moses te gaan sit, by wyse van Spreuke, geliefdes. En ek moet in geloof gaan sê, Here, met alle eerbied, Here, met alle respek vir oggend gesê, ernstig, Here, as U nie saam gaan nie, kan ek nie van hier af vorentoe gaan nie. Die risiko, Here, is net te groot. Die risiko en die gevaar, Here, is net te groot. En een ding wat Moses weet, is dat die groot een wat die risiko verminder, is die Here. Here, U is die hemelse faktor wat alle risiko verminder. As U saamgaan, is ek binne in U wil, die veiligste plek waar ek kan wees op aarde. En al woed die storms, al moet ek op stormwaters loop, Here, ek weet Ebenezer. Here, ek weet tot hier toe het U my gehelp. Here, ek weet U gaan met my saam. Here, ek weet U is my reisgenoot. En ek weet en ek hoor hoe God dit vir my sê, ek is by jou, jy is my kind. Maar ons moet verder reis vanoggend. Ons derde plek. Ons moet na 'n bokamer toe gaan, 'n bovertrek.
En ek sluit saam met jou aan in die Johannes Evangelie, vriende. In Johannes 14, kort voor Jesus se kruisiging. Daar in die bovertrek waar Jesus die nagmaal bedien saam met sy disippels, praat Jesus ook oor die pad vorentoe. Want hy het vir sy disippels gesê, hy gaan weg en hy gaan nie meer by hulle wees nie. En hulle weet nie nou wat die pad vorentoe is nie. Met ander woorde, die disippels sit in 'n groot stuk onsekerheid. Ek lees saam met jou Johannes 14 vanaf vers 1. Moenie dat hierdie dinge julle te veel ontstel nie. Julle vertrou mos op God. Vertrou my ook. Skep moed. My Vader het 'n huis. Daar is meer as genoeg plek vir julle almal. Ek gaan om vir julle 'n plek reg te maak. Dink julle een oomblik ek sou dit gesê het as dit nie so was nie? As ek alles vir julle reg gekry het, kom ek julle haal om by my te wees. Waar ek is, sal julle dan ook wees. Julle weet eintlik goed waarheen ek gaan en hoe om daar te kom. Jesus sê vanoggend vir jou, moenie so ontsteld wees nie. Moenie benoud wees nie, my kind. Moenie bang wees vir die toekoms nie. Julle hoef nie vir die toekoms bang te wees nie. Julle hoef nie alles van die toekoms te weet nie. Julle moet net vir my ken. Julle hoef nie die strategie noodwendig te weet nie. Julle moet net op my pad kom. En vriende, hoor gou die verskil hier. En Jesus leer my 'n geweldige ding toe ek besig was met hierdie woord. Toe ek dit hoor, toe snap ek iets. Dit het iets in my hart losgemaak. Toe God hierdie openbaring aan my wys, want ek het nooit so daaroor gedink nie, en dit het my opgewonde gemaak om te weet dat ek en jy hoef nie die pad te ken nie. Ons hoef nie met groot sekerheid te weet wat vir ons in die volgende 7 maande voorlê nie. Ons hoef net te weet wie reis saam. Dieselfde Here wat vir ons gesê het, Eben Aeser, onthou jy in Mispa? Dieselfde Here wat vir Moses gesê het, ek sal saam met jou gaan, Moses, is nou jou en my reisgenoot. Maar nou sê die Here nog iets hier in Johannes 14. Julle hoef nie julle eie pad te ken nie, julle moet my pad ken. My pad is 'n pad met 'n eindbestemming, geliefdes. My pad het 'n adres. En ek gaan na die eindadres toe om vir julle 'n plek gereed te maak. Julle is van nou af deel van my pad. En julle ken my pad. En alle vrees en ontsteltenis gee pad voor die Here Jesus, as ons sy pad ken. En raai wie verstaan nie? Thomas. Ai Thomas. Ons het laasweek by Thomas stil gestaan. Hy sê in Johannes 14 vers 5, met alle respek, Here, sê Thomas, ons ken nie eers die adres waarheen jy gaan nie. Hoe op aarde sal ons dan weet waarheen jy ons vat? Die arme disippels, vriende, net soos ek en jy, is hulle ook partykeer verlore. Koers verlore, rigting verlore, raad verleë. En Thomas sê, Here, wat nou? Ons ken nie die pad nie. Hoor wat sê Jesus vir hom? Jesus sê toe, laat ek dit so stel. Ek is die pad en my Vader die adres. Wie hierdie pad loop, kom by die ware lewe uit. As iemand 'n ander pad loop, sal hy nooit by die Vaderhuis uitkom nie. Jesus sê in die ou vertaling, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Jesus sê ek is die pad, my Vader is die adres, ek is die pad na ware lewe toe. Met ander woorde, ek en jy, geliefdes, hoef nie die pad te ken nie. Onthou net wie is jou reisgenoot. Onthou God se plan vir jou. Onthou sy koers. En God sal jou begelei op hierdie pad. En dan, vriende, maak dit nie saak wat die res van die jaar vir ons wag nie. Dit maak nie saak hoeveel opdraandes en afdraandes daar op ons pad is nie. Ons hoef nie haarfyn die detail te ken nie. Ons moet net ons oë op die Here hou. Want weet jy hoekom? Die Here sê, die toekoms is myne. Vertrou my met jou toekoms, my kind. Vertrou my met jou lewe en vertrou my dat ek vir jou die pad sal wys. Ek is die pad, ek is die eindbestemming. Volg my pad. Kom na die lig toe. Onthou jy Johannes 8? Ek is die lig vir die wêreld. Ek is op jou hakke. Ek loop naby jou. Ek is by jou. En daarom hoef jy nie bang te wees nie. Hierdie aardse pad, vriende, is nie ons eindbestemming nie. En ons hoef nie te weet wat die res van 2026 inhou nie, want ek weet ek het 'n adres.
Ek weet God sal my veilig by die eindbestemming uitkry. Ek weet dat niks, maar niks my uit God se hand uit sal ruk nie. In die taal van Johannes 14 en 16, ek gee vir julle 'n spesiale helper, die Heilige Gees, om by julle te wees. Hy sal julle lei in my waarheid, hy sal vir julle die pad aanwys. Hy sal julle help om uit te roep, Abba Vader. Dankie dat U by my is. En daarom as ons afsluit en ons kom by ons finale besoekplek, 'n berg in Galilea. As ons begin het by Ebenezer, so het 'n bietjie teruggekyk, ons was woestyn toe, ons ontdek dat God is ons reisgenoot, ons ontdek vir Jesus wat sê ek is die pad, ek is die weg, ek is die waarheid, jy het 'n adres, jy het 'n eindbestemming. Ons was bietjie in die bovertrek, en nou Jesus se laaste woorde op 'n berg. Onthou jy die berg kort voor Jesus se hemelvaart, vriende, sê Jesus vir sy disippels, dis die heel laaste woorde waarmee die Matteus evangelie afsluit, en ek lees saam met jou. Matteus 28 vers 20. Die laaste gedeelte van daai vers. Leer hulle en lei hulle, dis nou waar Jesus sê, gaan maak almal my disippels. Leer hulle en lei hulle. Dan in alles wat ek vir julle geleer het, vertel hulle hoe belangrik dit is om aan my gehoorsaam te wees. En onderstreep hierdie woorde in jou hart en in jou Bybel. En wees verseker, sê Jesus, ek verwag nie dat julle dit alleen moet doen nie. Elke dag tot met die wederkoms sal ek by julle wees. Elke dag tot die volëinding van hierdie wêreld sal ek by julle wees. Onthou jy hoe het Matteus begin? Gaan slaan dit bietjie na hierdie week. Daar in Matteus 1 vers 21 het die engel vir Josef kom sê, julle moet hierdie kind Immanuel noem, God met ons. En wat doen Jesus nou? Jesus omraam hierdie woorde van die Matteus evangelie. Soos Matteus begin het met goeie nuus. Immanuel, die kind is nou by ons. O Immanuel, God met ons, God vir ons. Jesus aan die kant die kruis, ander kant die leë graf, hy's by sy kerk. Ek is by julle al die dae tot die volëinding van hierdie wêreld. Soos Jesus in Johannes 14 gesê het, geliefdes, moenie so twyfelagtig wees nie. Soos God ook in die woestyn gesê het, julle is my volk en ek is by julle. Julle het nie nodig om die pad te ken nie. Julle het nodig om my te ken. Julle het nie nodig om julle eie roete vir die res van die jaar met angs te beplan nie. Julle het my nodig. Ek is die pad en ek is besig om my pad te vat saam met jou hierdie jaar. Jy's nie alleen nie. Ek is by jou. En as jy 'n lydensbeker moet drink, dan drink ek hom saam met jou. En as jy in die donker worstel, ek is die lig. 'n Geliefde kind van God, daarom kan jy elke dag wat die naam vandag het, hier in 2026, vir jou 'n klein monument oprig. Ebenezer. Daarom kan jy elke dag sê, tot hier toe het die Here my gehelp. En môreoggend as jy opstaan en die lewe in die oë kyk, geliefde kind van God, kan jy nog 'n keer sê, ek vat die pad saam met Jesus. Ek ken die regte pad. Ek ken die pad met 'n adres. God se huis. Ek is op pad. En my reisgenoot is by my. Jesus het gesê, ek is Immanuel. Ek is by jou. Al die dae tot die volëinding van hierdie wêreld. Die regte pad is Jesus. Jou reisgenoot, Christus. Dis die regte manier om te leef. Ebenezer. Immanuel, God by my. Tot aan die einde. Wat 'n manier om die res van die jaar aan te pak. Wat 'n evangelie. Wat 'n skitterende manier om vanoggend te weet, God is by my. Hoor die woord van die Here. Amen.
Geliefdes, ek het vir jou 'n klip gegee vanoggend. Eben Aeser. Ek gaan vir jou 'n lied speel. En ek wil hê jy moet daai klip in jou hand vashou vanoggend. Hierdie lied het nie woord. Mag jy elke dag weet, Eben Aeser. Tot hiertoe het God jou gedra. Tot hiertoe was God vir jou goed. En sal ook wees in die toekoms. Hy is jou reisgenoot. Hy is jou Here. Hy is jou Vader. En soos die lied ook sê, hou my vas, Here, wanneer ek klein voel. Hou my vas, Here, wanneer ek onseker voel. Hou my vas, Here. En dankie dat U dit doen. Kom ons bid saam. Ons Vader wat in die hemel is, laat U naam geheilig word. Laat die koninkryk kom en laat die wil geskied, hier op aarde soos in die hemel. Here, gee vandag vir ons dagse brood. En Here, wanneer onsekerheid kom klop, en wanneer die donkerte binne in my wil oorweldig, en wanneer ek klein en onseker voel, asseblief kom help my. Dankie Here dat my bed vanoggend leeg is en my skoene vol, dat die hand van bewaring oor my was ook in hierdie nag. Dankie vir die geskenk van die 3de Mei. Dankie vir die geskenk van 2026. En maak nie saak wat met my gebeur op hierdie lewenspad nie. Ek weet wie's my reisgenoot. En as hy op trane is, dan weet ek Jesus spoor my aan. En as hy aftrane is, dan weet ek hy sal my vang. En as daar stormwaters is, dan weet ek, hy sal aangeloop kom op die waters en sê, bedaar en erken dat ek God is, hoog bo die nasies, hoog bo die aarde. Jesus se pad het 'n adres. Dis God. Ons hoop het 'n adres. Jesus. En dit, Vader, beteken nie dat ek met my kop in die sand leef soos 'n volstruis nie, Here. Nee. Nee, dit sê met moed en met krag en met wysheid en met hoop in my hart kan ek die res van hierdie jaar aanpak en weet, as God dan vir my is, wie kan teen my wees? Ere aan God in die hoogste hemel en vrede op aarde vir die mense in wie U 'n welbehae het. Here, ons het U lief. Here, ons aanbid U. Dankie, getroue reisgenoot. Amen.